Die gedigse naam is, jy weet nie. Dit sal okay wees. Môre is nog 'n dag. Maar môre is hierdie gedig dalk al wat ek kan lees. Ek voel die pyn elke oggend, middag en nag. Merke verskyn op my vel. Vriende verdwyn. Trane vermeerder tot die donker lig verskyn. Elke woord maak net seder. Elke wond vergroot. Vergroot op so 'n wyse dat dit onsigbaar word. Dit voel asof die Vader my wegstoot, so swart merke op 'n wit bord. So sê ek maar, vaarwel.